Kyk, goeiemôre graad 10s. Dis meneer Verhuise weer van Hoërskool Durbanville. Luister, ek dink ons het by die laaste skyfie vertoning het ons opgehou hierso by trigome, wat natuurlik een van ons gewysigde epidermis selle is. Nou as ons aanbeweeg na die volgende groep toe, dan sal ons sien ons werk nou met parenchymselletjies. Alright, en parenchymselle is natuurlik soos wat daar staan, die volopste. Dit kom by verreweg die meeste voor. In die blare, in die stingels en in die wortels. Alright, daar is ook 'n verskeidenheid parenchymselle. Dis ook een van die meer interessante selle wat jy kry binne in 'n plant. Jy kan actually parenchymselle kry wat chloroplaste bevat. Okay, en dan noem ons dit sommer chlorenchym. Dan kry jy parenchymselle wat nogal betrokke is by gaswisseling met groot intercellulêre lugruimtes. Ons noem hulle aurenchym. Alright, so hou maar net in gedagte. So ja, wat is nog onthou van 'n parenchymsel is lekker groot selle. Daar kan jy lekker die intercellulêre lugruimtes sien wat tussen hulle voorkom. En dit is ook natuurlik een van die paadjies wat water gebruik natuurlik wanneer dit deur die wortel beweeg van die wortelhare af deur na xyleem toe in die binnekant is deur daai lekker ruimtetjies. En daai ruimtetjies natuurlik ook tussen die parenchymselle wanneer dit in 'n blaar voorkom is heerlik waardeur gaswisseling natuurlik ook plaasvind. Alright. So as ons hierso kyk, hier is actually 'n deursnit van 'n stingel wat julle hierso sien. En daar kan jy al hierdie groot parenchymselle sien wat tussenin voorkom. Alright. So ja, parenchym, soos wat hulle hierso sê, dis groot dun selwande, groot intercellulêre lugruimtes soos ons sê, groot vakuole, want dis natuurlik lekker storingsselle. Dis waar die meeste stowwe wat gestoor word binne 'n plant word in parenchymselletjies gestoor omdat hulle lekker groot vakuole het. Alright. En dan kan dit ook soms chloroplaste bevat en daar is die chlorenchym. So as jy kyk na die funksies, die wat wel chlorenchym bevat, of chloroplaste bevat, kan fotosinteer natuurlik, maar dan nie almal nie. Daar sien julle voorbeelde van parenchymselle wat nou glad nie chloroplaste in hulle het nie. Daar sal hulle natuurlik ook chloroplaste in hulle hê nie. So hulle kan natuurlik nie fotosinteer nie. So moenie vir een oomblik dink alle parenchymselle kan fotosinteer nie, hoor. Lugruimtes, omdat er lekker lugruimtes is van die heerlike gaswisseling tussen die parenchymselle plaas in die omgewing, stoor van water en voedsel omdat hulle lekker groot vakuole het en dan natuurlik omdat hulle ook groot vakuole het, kan hulle lekker water inneem. Hulle kan baie opgeloste stowwe binne hierdie vakuole stoor in die selsap van die vakuole, wat natuurlik die waterkonsentrasie lekker verlaag en dan beweeg water binne in die parenchymselle en dan bou daar addisionele vloeistof natuurlik op wat lekker drukking plaas op die selwande en daai drukking noem ons natuurlik turgordruk. Kyk, as die vloeistofdruk binne 'n sel wat uitgeoefen word op die selwand van hy sel. So dis turgordruk. Wanneer 'n plant byvoorbeeld verlep is, dan het hy baie laer turgordruk. Alright. Volgende enetjie is nou aanbeweeg, kom ons maak skoon gee hierdie bladsy. Okay, volgende enetjie, daar is 'n sklerenchym. Okay, sklerenchym is wat jy sal aantref buite om blare, stingels en vrugte, soos wat jy kan sien, omdat hulle wande lekker egalig verdik is, bied hulle natuurlik lekker stewigheid, bied hulle meganiese ondersteuning, soos wat julle hierso sien. Onthou, ons is baie gelukkig. Diere is gelukkig, hulle het lekker hydrostatiese skelet vir ondersteuning, of hulle sit met 'n exoskelet, soos wat jou spinnekoppe en jou skorpioene en jou krewe en goeders het, krappe, en dan sien jy natuurlik inwendige skelette, soos wat ons beendige skelette. So dit is waardeur ons as ondersteuning kry, maar plante het nie relaxerie nie. So plante moet staat maak op turgordruk, plante moet staat maak op selle met verdikte selwande, en dit is waar hierdie sklerenchymselle lekker inkom. Dan een soort voorbeeld ook, hierso sien jy actually 2 voorbeelde, kom ons merk hulle maar net gevinnig hierso, daar sien jy 'n voorbeeld, vesels en steenselle. Hier is 2 voorbeelde van sklerenchymselle wat 'n mens kan kry. Alright. Nou, hierdie is natuurlik meer, soos wat hulle hierso sê, vesels is actually langwerpig. Daai 2 moet net omgeruil word, hoor. Dis 'n fout wat ek gemaak het, daai ene moet soen toe, want vesels is langwerpig en steenselle is meer gerond. Alright. So ja, soos wat jy daar kan sien, is langwerpig en steenselle is natuurlik meer gerond op die sketse. Okay. Dis ook natuurlik soos byvoorbeeld wat in pitte voorkom. Wat vir ons 'n lekker hardheid gee binne in pitte is daai verskriklike steenselletjies wat jy raai met 'n lekker dik selwande. Alright, so dit is sklerenchym. Ons sal later weer terugkom na sklerenchym toe. Sal jy sien as ons in die stingel doen. En dan die derde soort sel wat jy ook in grondweefsel aantref, wat kan aantref is kolenchym. Alright. Maar omdat die een wat die meeste in grondweefsel voorkom is parenchymselle, hoor. Hou dit in gedagte. Kolenchym ook meestal in blare en jong groeiende stingeltjies soos julle daar sou sien. Basiese bou.
is wande onegalig. Nou kinders raak baie keer die mekaar. Onthou sklerengiem se wande was egalig verdik. Het mooi netjies ewe dik gewees om dit. Ewe dik, dit is sklerengiem, maar kollengiem is onegalig. Nou vir my is daar 'n maklike manier om dit te onthou. En dis natuurlik om te kyk na daai lettertjie daarso en te kyk na daai lettertjie daarso. Alright. So, dis 'n maklike manier om dan te onthou dat kollengiem se wande onegalig verdik is. Alright. So met ander woorde, omdat hy onegalig is, beteken dit hy is meer by die hoeke verdik. Hy is meer by die hoeke verdik as wat hy hier teen die kante verdik is. So daar is hy lekker dun en daar sien jy sien is hy lekker dik. Daar is lekker dik, lekker dik. Daar is hy weer lekker dun. Alright. So hou dit in gedagte. As ons nou net gaan weer terug gaan na die vorige slide toe, net om vir julle te wys. Wat gaan daai ouetjie daar? As julle sien daarso. Sklerengiem as ons nou om gaan kyk daarso, daar's die E. Okay, en daar's 'n E. So is eintlik maklik om te onthou. Sklerengiem egalig verdik en natuurlik kollengiem onegalig verdik. Alright. So, meganiese versterking, selfde funksie. Nou hier is 'n prentjie waar al drie van hulle gelyktydig gaan voorkom. So as jy nou mooi gaan kyk daar, voordat ons eers kyk wat opkom hierso, gaan jy actually sien, kom ons vat die geelietjie, want die geel kleur is lekker duidelik. Kan jy actually sien, kyk daar, so sit jy met 'n selletjie en dan kyk jy net na die selwande om hom. As jy sien die selwande is egalig verdik. Dis orals ewe dik om hom, orals. So met ander woorde, hierdie sal wees sklerengiemselle. Egalig verdik. As jy nou hierdie in die buitekant gaan kyk, jy sien daar is hy dun, daar is hy dik. Daar is hy weer dun, daar is hy dik. So met ander woorde, hierdie selle wat hier afhardloop, sal natuurlik dan ons kollengiem wees, wat by die hoeke verdik is. Met ander woorde, die selwande is onegalig verdik. En hier in die middel gaan jy afhardloop met parengiemselle. Lekker groot selle, dun selwande. Daar's intercellulêre ligruimtes wat daarin voorkom. Daar kan jy ook 'n mooie sien, daar kan jy mooie sien. So heerlik. Alright. So as nou gaan kyk na presies wat sê hulle vir ons is die verskillende goeders, dan sê jy sien. Sklerengiem, soos ons gesê het. Middelste een is parenchiem. En dan natuurlik daai ene gaan wees kollengiem. Daar's hy. Te moeilikie nie. Alright, as ons kyk na vaatweefsel, nou ja, 'n plant moet stowwe vervoer. Okay, daar's stowwe wat vervaardig word in sy blare tydens die proses van fotosintese en dit moet uitkom by die nie fotosinterende dele. Alright, natuurlik vir al die wortel wat onder die grond is. En dan is daar natuurlik by die wortel spesiale wortelhare, daai epidermale selle wat ons later van geleer het vroeër. Hulle moet water en opgeloste minerale natuurlik neem. So daar moet stowwe vervoer word van onderaf boontoe en dan moet daar natuurlik ook stowwe vervoer word van bo af ondertoe. En dit is wat vaatweefsel doen. Alright. So as jy net kyk na hierdie basiese deursnit van 'n blaar, dis daai area wat deurgesny is. So ons noem dit 'n dwarsnit. So ons kyk nou na hom en daai wat groen is, dit is wat julle ken as are. En daai are is waar die vaatweefsel in voorkom. As jy die stingel weer gaan deursny soos wat jy daar so sien, dan gaan jy sien die vaatweefsel is gerangskik in sulke ronde struktuurtjies. Ons noem daai ronde struktuurtjies vaatbondels. Nou natuurlik in hierdie geval werk jy so met 'n tweesaadlobbige plant. Alright, mens kan dit sommer onmiddellik sien hier van die blare se are af. As jy kyk na daai blaar, so jy sien dit 'n hoofaar en dan 'n klomp syare wat uit hom uithardloop. En dit is natuurlik uniek van 'n tweesaadlobbige. Eensaadlobbige so as hy 'n blaar gehad het, eensaadlobbige is gewoonlik langwerpig, dan loop die are so parallel met mekaar. Alright. Wortels natuurlik ook 'n verskil. Die een het bywortelstelsel, terwyl jy by tweesaadlobbige gaan sit met 'n penwortelstelsel. Alright, wat dieper in die grond kan ingaan. En dan is 'n ander verskille van die hoeveelheid kroonblare wat by blommetjies kan voorkom, die sade, hoeveel lobbe uit bestaan dit. So allerhande sulke goeders. So met ander woorde, al wat ek vir julle wil sê is, hierdie is die deursnit van 'n tweesaadlobbige. So daai vaatbondeltjies wat ons daar so het, word hierso in 'n kring gerangskik. En jy gaan 'n ander tipe rangskikking sien wanneer jy 'n eensaadlobbige se stingel deursny. Die vaatbondel gaan sommer oral voorkom hier binne-in. Alright. Hou dit ook 'n gedagte. En natuurlik as ons die wortels deursny, dan tref ons hierdie vaatweefsel, tref ons dan aan binne-in 'n area wat bekend staan as jou sentrale silinder. Alright. So ja, daar kan jy sien, hulle praat van 'n vorm van 'n X. Dis nou daai goedjies wat daar so sit. Alright. Nou die twee tipes vaatweefsels wat ons natuurlik kry, daar is hulle, dis 'n leem en dan is daar vloeiem. Alright.
Okay, hier sê jy woordjie sien cambium. Nou cambium is meristematiese selle. Okay. Dis meristematiese selle wat natuurlik verantwoordelik is vir groei. So hangend van waar hierdie cambium voorkom, bepaal natuurlik of hierdie meristematiese selle voorkom, bepaal natuurlik wat se tipe groei gaan plaasvind. So as jy meristematiese selle natuurlik aantref in apikale punte van stingels en die punte van wortels, dan is hulle verantwoordelik om die plant langer te maak. Okay? En 'n plant raak eers langer voordat hy breër word. Dis hoekom ons praat van lentegroei as primêre lentegroei, want dit is wat eers gebeur. En dan groei na die kante toe, staan bekend as sekondêre breedtegroei. Okay? So dit is wat cambium voor verantwoordelik is. Okay? Meristematiese selle by die apikale punt is verantwoordelik vir lentegroei en cambium selle wat jy sal aantref tussen jou xyleem en jou phloem. Daar sal jou xyleem byvoorbeeld sit en dan gaan daar cambium selletjies daar sit. En net buite dit gaan phloem sit. So daar is xyleem, cambium selletjies daar en daar is phloem. So hierdie cambium selle natuurlik wanneer hulle nuwe selletjies vorm binne toe en nuwe selle vorm buitentoe, dan word hierdie ou al hoe breër. En dit is wat cambium selle doen, is verantwoordelik vir breedtegroei. Alright, sekondêre breedtegroei. Kwai, daar het ons hom. Kom ons skuif aan na die volgende slide toe. Okay, wag, terwyl is nog hier so, is voor ons aangaan na die volgende slide toe. So ek vir julle sê, dis die twee tipes vaatweefsels wat julle kry. Nou xyleem is verantwoordelik vir die opwaartse vervoer van water en minerale. Jy kan sommer sien die pyltjies wat hier ophardloop. En dan wat phloem vir verantwoordelik is die afwaartse vloei van voedsel. Nou ek is nie mal daaroor dat mense sê voedsel nie, want daar is soveel verskillende soorte voedsels wat jy kry. Ek sal verkies dat jy die regte term sê en sê dis verantwoordelik vir die vervoer van glikose. Alright, want dit is wat vervaardig word deur die blare en dit is wat jy wil uitkry by die fotosinterende dele. En kan enige van julle my sê waarom is glikose so belangrik? Waarom soek die selle? Waarom wil jy glikose uitkry by al jou lewende selle uit? Ja, natuurlik. Jy het dit nodig vir respirasie. En respirasie verskaf natuurlik weer energie. Energie wat gebruik word as aktiveringsenergie vir al jou reaksies wat binne 'n sel kan plaasvind. Okay? En ons verwys daarna na metaboliese, okay, of intercellulêre prosesse. Hoe meer aktiewe selle is, hoe meer funksies vir gehoor is en metabolisme. Maar om te kan funksioneer, moet jy energie hê. En die proses van respirasie lewer daai energie. So, maklike maniere ook om te onthou is dat X, so nou sommer weer kleur vir daarso. X is in die onderkant van die alfabet. So dis ook my sê is maklik om te onthou dat xyleem vervoer water van onder af boontoe, terwyl F hoër op lê in die alfabet. So F vervoer van wat bo is, vervoer hy af onder toe. So ja, is maar net 'n maklike manier om dit te onthou vir julle, as julle dit mekaar raak. Alright. So ja, ons het 'n lekker hart, ons het 'n lekker bloedvatstelsel, die plant het dit nie. So die plant moet 'n ander plan maak, en dit is wat hy het. Hy gebruik sy vaatweefsel as sy vervoerstelsel, in sy blare en sy stingels en sy wortels, om verskillende stowwe by verskillende selle uit te bring. Alright. En daar sê ons nou xyleem. Nou die ou boek het vir julle geleer dat xyleem bestaan uit 4 komponente uit. En is waar, hy bestaan uit 4 komponente uit, maar julle boek verwag net dat julle 2 hoofkomponente moet ken, wat houtvate en tragiede is. Alright. Nou die ander 2 komponente is parenchym en vesels. Met ander woorde, ons noem dit sommer parenchymselle wat voorkom by die xyleem, staan bekend as xyleemparenchym. En vesels, daai langwerpige selle of langwerpige strukture, dit staan bekend as xyleemvesels dan. Maar die 2 komponente wat hoofsaaklik verantwoordelik is vir die vervoer, hulle is houtvate en tragiede. Dit is wat hulle werk is en hulle is baie baie belangrik in dit wat hulle doen. Alright. So daar sien julle op hierdie sketsie, sien julle natuurlik daar is parenchymselle wat kan voorkom hier naby hierdie houtvat en tragiede. So met ander woorde, dit vorm nou sommer deel van hierdie xyleemweefselgroep. Alright. En daar is natuurlik ook tragiede wat jy daar sien. Okay. Nou wat natuurlik ook kan voorkom is wat jy hier sien. Binne in hierdie houtvate is sulke areas. Kyk daai spleetjies wat jy kry daarso. Alright. Daar spleetjies. En dit is wat bekend staan as hierdie geperforeerde skeidingswande. Okay, so jy kyk nou actually af binne 'n houtvat in. As jy binne na kan afkyk, binne 'n houtvate in. En dit is daai areas. En daar kan jy sommer die klomp stippeltjies ook sien. Waarvan hulle hierso praat, stippels wat kan voorkom op jou houtvat segment, okay? Jou hoofvervoerende element van xyleem wat jou houtvat is.
Nou daai stippels is baie belangrik. Omdat water vervoer word hierdeur, kan lugborrels natuurlik ontstaan binne in seleemelemente. En as 'n lugborreltjie gaan vasgevang word, sê net maar daar, in daai area daar, dan kan water actually kant toe beweeg en dan opgaan en weer terug beweeg. En dis waarvoor jy lekker stippels in jou seleemelemente het, is dat water actually lateraal kan beweeg, dit wil sê kant toe kan beweeg, binne in jou tracheïde in, en dan later weer teruggaan, sodat daai lugborreltjie waar daar sit, nie 'n verstopping kan veroorsaak en 'n probleem skep, wanneer jy actually water op wil vervoer boontoe, deur jou houtvate nie. Okay, dan natuurlik, omdat die houtvate water vervoer, moet dit natuurlik oop bly. En dit is waarom jy hierdie verskillende strukture sien wat jy hierso het. Okay, hier is maar net 'n aanduiding van maniere hoe sekere polisakarides, groot suikers, hulle self rangskik in die wande in, om natuurlik te kan dien as versterking. Soortgelyk soos wat jy 'n lugpyp het met kraakbeenringe om jou lugpyp oop te hou, so het jy natuurlik houtvatsegmente ook wat versterk is om daai houtvatsegmente oop te maak om te keer dat dit nie toegaan wanneer dit besig is om water op te vervoer nie. En daarso praat ons van cellulose en lignien. Alright, en dit is daai lignien wat hierdie oneweredige verdikkings vorm. Dis 'n oneweredigheid wat jy daar so sien. Alles het mooi patrone. Dis nie eweredig nie. Alright, so daai lignien is verantwoordelik vir hierdie vormings van daai. So ja, en natuurlik is dit suikers wat ons natuurlik nie kan verteer nie. So wanneer ons plantmateriaal eet met cellulose en lignien en ons kan dit nie verteer nie, dan noem ons dit natuurlik riefvesel. Alright, binne ons. Wat baie goed is vir ons. Ons moet dit in ons dieet inkry. Alright, so hierdie wat julle hier sien is verskriklik belangrik. Die onderwysers vra dit baie. Alright, en dit is hoe jou houtvat segmente of hoe seleem aangepas is om hulle funksie te verrig. En wat hulle daarby bedoel is natuurlik omdat houtvate die hoofkomponent is vir die vervoer van water. Van water en opgeloste minerale. Verwys hulle eintlik na hoe die houtvate aangepas is. So hulle kan die vraag vra, hoe is houtvate aangepas of hoe seleem aangepas vir sy funksie. En dan noem jy dit, daar's 'n punt. Hy's verleng, by die punte geheg, punt, hy's leeg, hy's dood. Dwarswande geperforeer, aanlopende buis, selwande met cellulose, lignien oneweredig verdik, rond in die dwarswand, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So jy kan sommer sien, hierdie vraag kan baie punte tel. So doen nou net 'n bietjie moeite en gaan leer na daai vraag. Alright, hierdie spesifieke antwoord. Hoe 'n seleem aangepas is vir sy funksie, wat natuurlik die opwaartse vervoer van water is op boontoe. Kwai. As ons kyk na vloeim, wat is tweede komponent is van die vaatweefsels, van die vervoerweefsels, bestaan hy ook uit twee hoofkomponente uit. Maar weer eens, dis twee hoofkomponente. Dis nie die enigste komponente nie. Vloeim het ook vesels en vloeim het natuurlik ook parenchymselle. Daar kan jy parenchymselle sien. Lekker groot parenchymselle. Okay. So hou dit in gedagte. Die twee hoofkomponente hierso waar jy houtvate en tracheïde gehad het by seleem, het jy hierso sifvate en begeleidende selle. Alright, so hou daai in gedagte. Hierso sal jy sien, hier's beide van hulle by mekaar. Nou as daar vrae gevra word oor vloeim, sal dit hier oor gaan. Kyk nou net hoe mooi lyk daai sifplate wat daarin voorkom. Dis nou daai ouens wat jy daar so sien. Kom ons maak hom sommer swart. Okay, daai ouetjie wat jy daar so sien. Dit is dit wanneer jy hierso kyk. Alright, dis sifplaat en daar's nog eene. Daar's 'n baie mooi sifplaat. Okay, wat jy het. En dit natuurlik help met die vervoer van glikose. Want onthou hierdie ou vervoer glikose afwaarts na die ondergrondse dele waar daar nie chloroplaste is, waar fotosintese nie kan plaasvind nie, sodat daai glikose natuurlik tydens respirasie afgebreek kan word en energie kan verleen aan hierdie cellulêre komponente wat hulle eie funksies moet verrig. Alright. So een groot verskil natuurlik tussen 'n sifvat en 'n begeleidende sel wat jy hier so langs aan byvoorbeeld sien, is daar sy sien as 'n selkern, terwyl 'n sifvat 'n hol element is. So as kyk na die basiese bou, dan sê hulle vir jou dis verleng, wel dit moet verleng wees, want dit is vervoerweefsel, dit is vaatweefsel. Alright. Dis lewend, dit is dunwandige selwande, geen lignien kom voor nie. Alright. Hy vervoer saam met gravitasie, hy vervoer afwaarts, so hy het nie regtig die ondersteuning nodig wat seleem nodig het nie. Alright. Geperforeerde dwarswande, daar is dit, geperforeerde dwarswande, dis wat hulle bedoel. Okay? Soos 'n dwarswand, maar as gate in hom in. Okay, dis perforasies. En ons noem dit sifplate.
Alright. Dan sê jy vir volwasse sulfate is kerringloos, hoor. Soos hy jonk is, het hy natuurlik 'n selkerring en hy verloor dit mettertyd, soos hy meer volwasse word, soos hy ouer word. En daar kan jy actually sien, kom ons maak gou van 'n skonies, en daar kan jy actually sien, daar's sulke kanaaltjies in die wande. Ek weet nie of jy al geleer het van wat daai kanaaltjies se name is nie, maar ons noem dit plasmodesmatas. Alright, so dis areas in die selwande waar deur stowwe natuurlik kan beweeg. Onthou, daar's polisakkeride hierin wat dit waterdig maak. Daar kan geen water hier so uitgaan nie, niks. So as water en goeders wil beweeg, moet dit daardeur ingaan, deur hy plasmodesmatas. Kwai man, as kyk na die funksie, begeleidende selle verrig al die metabooliese funksies. So hierdie ou natuurlik gaan baie meer glikose vereis, sodat hy meer energie kan vervaardig, omdat hy meer funksies gaan verrig. Alright, so hy's 'n ondersteuningssel altens, vir die vloeim, vir hierdie spesifieke sulfat element, die hoofelement van vloeim. Kwai. Die volgende slide wat ons sal doen is diereweefsels. So ja, en dan moet net vir jou maatjies te sê van ander skole, hulle is baie welkom om van hierdie slides gebruik te maak. En julle kan screenshots vat, dan kan julle van hierdie prentjies, kan jy vir julle copy en gaan paste in julle boeke, julle opsommingsboeke en gaan leer daarso uit. Maar onthou my video's te like, en ja, en subscribe as jy nog nie subscribe is nie, en sterkte vir die eksamen. Tot ziens hoor.